Kom ons doen 'n full face net Sheglam produkte. So ek het nou my gesig gewas en ek het vogroom opgesit. So ek gaan nou ingaan met Sheglam se Birthday Skin Primer. Hy lyk so. Okay. En julle, ek het hierdie probeer 'n hele rukkie terug en dit voel soos botter op die vel. Dit is so sag, dit voel silky. Hierdie primer lyk amper of hy 'n tipe van 'n tint in het, want my vel lyk baie witter as wat hy was voordat ek die primer opgesit het. So ja, hy gaan jou vel ligter maak. Nou ek hierdie nuwe cushion foundation van Sheglam wil probeer. En dit is in die kleur Chantilly. Kyk net hoe mooi is hierdie packaging. So is nou die eerste keer wat ek dit gaan probeer. Jy kry jou sponsie by. Ek wil net. First impressions. Ek sit nou maar redelik baie op dat ek nou maar, weet nie wanneer is dit genoeg nie. Kom ons kyk. Ek hou nie baie van hierdie sponsie of die application sponge nie. Hy voel vir my bietjie te groot vir my hand. Ek dink die kleur is dalk 'n bietjie te wit vir my. Maar afgesien van die wit, is dit redelik full coverage. Kom ek doen nou maar my hele gesig. Het lyk omtrent of ek 'n spook gesien het, so wit is dit. So julle, as julle nie getan is nie, sou ek sê, ja, as jy soos 'n baie fair skin tone het. Maar ja, hierdie is 'n bietjie te wit vir my getande lyf, maar kom ons kyk of ek hierdie hele make-up, die onderlaag kan red, okay? So ek gaan nou ingaan met Sheglam se contour in Soft Tan. Hy lyk so. So kom ons kyk of ons hierdie look bietjie kan red, die wit. Kom ek gaan in. Ek gaan met so borsel. En dan blend ek net uit na my haarlyn toe. Nou gaan ek ingaan met twee verskillende blushes. Altwee van Sheglam af. Die een is Rose Ritual en die ander een is Love Cake. Rose Ritual is bietjie pinker as Love Cake. So die donkerste kleur sit ek buite. En dan bring ek die ligter kleur in. En ek wil hom amper semi onder my oë ook bring, want ek gaan hom uitblend met my concealer. Ek gaan my blush uitblend met so angled fluffy borseltjie. En dan druk jy dit net lekker in jou vel in. Nie worry oor daai nie, ons gaan daai nou mooi blend. En dan ek hou daarvan om dit op te vat aan my tempel toe. Ja, dan gaan ek in met twee concealers ook. Hierdie enetjie is ook Sheglam. Hierdie is in die kleur Shell. En die ding van hierdie concealers is, dis baie dik. So ek wil ook nie te veel van hierdie opsit nie. So ek sit hierdie net so op die buitehoek op. En dan gaan ek in met 'n ligter kleur concealer. Ook van Sheglam en dit is die kleur Vanilla. Hy lyk so. En ek gaan dit net hier. En nou blend ek net die blush wat ek neergesit het en die concealer net saam. Vir my onderoog gaan ek ingaan met hierdie Sheglam Insta Ready setting poeier. Hy is dual function. So hy het die prespoeiertjie bo, wat so lyk, 'n prespoeiertjie, en dan het hy sy los poeiertjie hieronder, okay? En hierdie is in die kleur Bubblegum. Ek gaan nou ingaan met die los poeiertjie. En dis 'n tipe van 'n pink skakering. So ek het hier 'n skakering Sheglam poeier wat dieselfde skakering is as my vel nie. So ek gaan ingaan met Catrice se Holiday Skin in die kleur Off to the Island. Dis 'n contour poeier. En ek gaan my hele gesig set met hierdie bruin. Want ek wil hom nou net dieselfde kleur kry as my vel. Ek het net van borseltjies verander, want daai ander borseltjie het nie lekker die produk opgetel nie. Ons bly weg van die onderoë af, want onthou, die onderoë wil ons redelik wit hê en ons nou reeds setting poeier daar. Nou om die gesig warmer te kry, om 'n bietjie net definisie te gee, gaan ons dieselfde kleur gebruik, selfde borsel. Tel weer produk op en ons gaan nou half semi contour. Dieselfde borsel, selfde produk. Net om die gesig bietjie warmer te kry. So as jy ooit 'n onderlaag het wat te wit is vir jou, jy kan hom red. Jy kan hom die hele jaar dra as jy hom gaan bietjie jip hou met hoe jy kontour en jou poeier gaan gebruik. Maar tegnies is jy 2 tot 3 skakerings 'n jaar, want jy is nooit dieselfde kleur die hele jaar deur nie. As ek ingaan met blush, gaan ingaan met Sheglam se blush in die kleur Let's Escape. En dit is 'n redelike pink. Okay. Lekker poeiertjie. En die snork wat julle hoor in die agtergrond, dis my jokkie. Hy lê en slaap hier by my voete. En dan vat ek net weer my poeierborsel en ek blend net daai contour en die blush saam. Het ek soos blush blindness? Nee, ek dink nie so nie. Dink julle so? I don't think so. Nou kan ek gaan en ek kan hierdie poeiertjies wegvee. Of jy kan dit indruk. It all depends wat jy wil doen. So ek gaan ingaan met hierdie Sheglam Moon Side Highlighter. Ek dink nie eers ek gaan 'n borseltjie gebruik nie, ek gaan my vinger gebruik. En dan gaan ek dit net hier op my wangbeen sit. En ek dink dis kind of genoeg, want dit is redelik shiny. Ja. Op my neus, tip van my neus, Cupid's bow. Dink julle ek kon die wit 'n bietjie red? Of dink julle is nog steeds 'n bietjie te wit? I don't know. Maar okay, ek gaan gou-gou my brows doen en dan doen ons eyeshadow. Vir die eyeshadow look gaan ek ingaan met hierdie Sheglam palet Vienna en ek gaan net so ronde borseltjie gebruik vir al die eyeshadow wat ek gaan gebruik. Ek gaan ingaan met Cosmopolitan. Dis hierdie donker kleur. Ek gaan nie so transitioning kleur opsit nie. Ek gaan ingaan en hy is lekker pigmented, julle. Dieselfde kleur gaan ek sommer dadelik onder die oog vat. Ek maak my borseltjie skoon. Gaan in nou met, wat is dit nou? Ek gaan dit eers probeer butcher nie. Dit is hierdie bruin, hierdie kant is ook 'n donker kleur en ek gaan hom reg langs daai ene plaas. Soos tegnies van die middel van my oog tot waar die ander kleur eindig. En ek gaan my borseltjie skoonmaak. En dan gaan ek ingaan met Glided Statue. Dis hierdie goue rose gold glittertjie. En ek gaan hom in die middel van my oog sit. Ek gaan my borseltjie skoonmaak en nou gaan ons blend. Nou blend ons hierdie boonste harder lyn. Vir hier onder my eyebrow gaan ek sommer ingaan met Snow Globe. Dis hierdie ligte glitterkleurtjie. Ek gaan sommer daai selfde glittertjie in die binneoog sit. En nou gaan ek presies dit aan die ander kant doen. Om die oog klaar te maak, gaan ek nou net in met my swart Rimmel eye pencil en ek gaan bo en onder Net my waterlyn inkleur op my onderste lashes. Ek gaan in met hierdie Super Peptide Glossy Lip Treatment van Essence. Ja. Ja, julle, dit is dan die hele look. Dink julle ek kon die onderlaag wat so wit was bietjie red? Ek voel amper of ek nog steeds te wit is vir een of ander rede. Maar ja, julle, okay, dis die look. Waar is die eyeshadow? So, as julle dalk daai cushion foundation wil probeer, ek sou voorstel as jy dink dis jou kleur, koop dalk die kleur wat dalk bietjie donkerder is. Because I thought this is my tanned color. En ja, dit was nie. Ek hoop julle het vandag se video geniet en dat julle dalk geleer het hoe om spierwit onderlaag bietjie na jou eie kleur toe te blend. En dankie dat julle gekyk het. Bye!